Goeiemôre. Vandag wil ek iets deel met elke persoon daar buite en elke jong mens daar buite. In Galasiërs 3, vers 5. Julle Galasiërs, is julle dan so vol van sonde dat julle vergeet wat op die kruis gebeur het van Golgotha? Vandag wil ek vir elke jong mens daar buite sê, het dit tyd geword om 'n verhouding met ons Here Jesus Christus te bou. As ons gaan kyk na Petrus, toe Petrus op die boot was en Jesus aan die kant was, het Petrus uitgeroep en Petrus het gesê: "Jesus, Jesus, as dit jy is, laat my na jou toe kom." En Petrus se vertroue was in ons Here Jesus Christus, want hy het uit die water uitgeklim en hy het geloop tot by Jesus. Hy het op die see geloop tot by Jesus Christus en hy het net sy fokus van Jesus afgehaal het, het Petrus begin verdrink, maar as hy weer sy fokus op God gesit het, het hy weer opgestaan en hy kon loop tot by ons Here Jesus Christus. En vandag wil ek dit duidelik maak vir elke jong mens. Dit is tyd vir ons om 'n verhouding te bou met die Vader. En dit is tyd vir ons om uit daardie donker gat uit te kom en toe te laat dat ons Here Jesus Christus ons leidsman wees en dat God vir ons die pad oopmaak vorentoe. It is time for us to allow God to be our leader in the mighty name of Jesus. Amen.